Lord Jesus, thank you for creating me in your image. Thank you that in you I lack absolutely nothing. Thank you that according to your word, I'm fearfully and wonderfully made. Thank you for choosing me for such a time as this, so that your glory and presence can be manifested in and through my life right now. Thank you, Holy Spirit, that I know I am never alone because you live in me, and because of who you are, King Jesus, I will never walk in defeat. I've been set free from all lies of the enemy, and I will not die before my time, but I will live to declare the glory of the Lord in this lifetime and in this land. Today I choose life because I choose truth. Jesus Christ is my truth. As a daughter of destiny, I will step up and step out in faith into the great plan God has for me. I have the DNA of my Heavenly Father. That is why everywhere I go, godly change is made through the power of the Holy Spirit and the living Word of God, which is on the inside of me. This gospel of Jesus Christ will be ministered through me as long as I have breath. It was for this purpose I was born. I declare my life is purposeful. My dreams are God's desire for my life, and my hope is charged with faith. As a daughter of promise, I will run my race with endurance. I will cry on my knees. I will battle through in prayer, and I will rise up in victory on my feet. Because Jesus Christ is the lifter of my head. Amen. Goeiedag en welkom by die bediening van Step Off. Ek is Pastor Chantal wat elke Sondag in jou huis kuier, elke Sondag in jou huis praat, as jy dit nou so kan noem, en net saam met jou die woord van die Here bedien en selfs maandagoggende. Is lekker om saam met jou te kuier, is lekker om te weet die familie raak al hoe groter en is net goed om te weet dat die Here, die Bybel sê he will enlarge the place of our dwelling. Hy sê hy maak die grondgebied vir ons groter en dis baie baie belangrik dat dit nie jy is wat jou grondgebied groter maak nie, dat dit jy is wat sukkel om uit te breek nie, maar wanneer die Here iets doen, dan is dit klaar. Hy het die einde in sig van die begin af, en dan vat hy ons van die begin af na die einde toe. En ek het baie goeie nuus vandag. My eerste boek is uit. So, ek is baie trots op wat die Here gedoen het, want dit is letterlik geskrywe onder die inspirasie van die Heilige Gees. En die boek se naam is Building Your Altar of Prayer. So alle besonderhede vir jou om 'n boek te bestel, die koste van die boek natuurlik is R240. En dan sal ons nog die koerierkoste by nie, maar alle goed is op die einde van die program, maar om te bestel, die kontaknommer is daar, is 066-232-7331, en dis 'n boek waar ons basies praat oor die bou van jou gebedsaltaar, die herstelling van jou gebedsaltaar, en dis baie, baie belangrik. So, kry jou hande op een, ek is doodseker jy gaan geseën wees, omdat ek het geskryf het, absoluut nie, omdat het geïnspireer is deur die Heilige Gees. So ek is baie opgewonde, glo my of nie, maar ek lees weer die boek, want omdat die inspirasie van die Heilige Gees so amazing was, is daar soveel bouwblokke om van te bou in hierdie boek, en so kry jou hande op een, ek is seker jy gaan geseën wees, maar dit is dit. Ek gaan vandag praat oor iets wat die Heilige Gees op my hart gelê het, en ek glo vandag dat dit wat jy nodig het is in hierdie boodskap. En baie keer dan is ons in 'n plek en ons talm in 'n plek en ons bly lank in 'n plek en ons kom nie na verhaal toe nie, wil ek amper sê, en jy beweeg nie vorentoe nie en jy kom nie na 'n plek toe nie, en die Here sê vir jou vandag, maar jy moet beweeg. En hoor gou vir my wat ek nou sê, kinders van die Here. Wanneer God sê vir jou beweeg, wanneer God byvoorbeeld vir jou sê, jy moet, die Here gee jou 'n droom en hy wys jou dat jy gaan miskien 'n bediening los, of jy gaan miskien 'n werk los, of jy gaan miskien uit 'n vriendekring uitkom, of jy gaan miskien uit 'n spesifieke plek uitkom, of uit 'n spesifieke scenario of situasie uitkom. Baie keer, en ek wil hê jy moet hoor wat ek vandag sê, baie keer dan sê die Here vir jou 'n ding vandag, maar daai ding gebeur eers oor jare van vandag af. Want onthou net, God se tydsberekening en jou tydberekening is twee different tydsberekeninge. Ons is in die Kronos tyd wat hierdie tyd is. God is in die Kairos tyd wat buite ons tydberekening is. God is buite tyd en hy werk met ons binne in tyd in. So
God se tydsberekening is nie altyd hoe ons dink dit is nie. Partykeer sê God in sy woord en ek gaan nou 'n ding doen. Dan gebeur 'n ding nou. Dit gebeur. Jy voel sommer in jou gees, Here, hier gaan nou iets gebeur. Here, ek kan voel iets besig om nou my huis te verander. Ek kan voel my lot is besig om nou te verander. Jy kry drome. Jy ervaar dat jy droom van koringlande of jy droom van brood of jy droom van voorspoed en het is nou. Maar dan sal kere wanneer die Heere sê, ek wil hê jy moet beweeg, maar baie keer sê die Heere, ek roep jou in voltydse bediening in en dis waar ons baie mense, ek al met my eie oog gesien het, mense maak 'n fout om te beweeg in hulle eie tydsberekening. Partykeer sê God, los daai werk en jy kry swaar en dit is moeilik en dit is, jy word meer gebeklei by die werk as wat jy actually die werk kan geniet. En die Heere sê vir jou, maar er gaan 'n tyd kom wanneer ek jou gaan losmaak en ek gaan jou uitstuur. Maar dan dink ek en jy miskien, die Heere het dit nou gesê, weet julle wat, ek gaan sommer môre bedank. Weet julle wat, ek bedank sommer oor 'n maand. En baie keer wat die Heere vir jou sê is, hy wil hê, jy moet deur die storm kom. Want God doesn't raise failures. Die duivel wil hê, ons moet fail. Die duivel wil hê, ons moet swak wees. Die duivel wil hê, ons moet op een misoes sit. Die duivel wil hê, ons moet op woedsverlose vlakte so sit. Dis die plan van die duivel. Maar wanneer die Heere kom, dan bring hy vir ons in die lewe in. Die Heere sê, ek het gekom, Johannes 10 vers 10, dat jy moet lewe hê en lewe in oorvloed. Dit is die plan van die Heere mense. En die duivel wil die plan, wil hy opskeer en tot niet maak. Maar ek kom vandag om vir iemand te sê, wat hierdie program vandag kyk, sê vir mense, weet julle wat, die Heere praat met ons, die Heere gee vir ons 'n woord, nie net deur Pastor Chantal White op Stepapie, maar op kruiskyk as sulks. En die Heere kan nooit 'n ding sê in jou en in my lewe, en het kom nie waar nie. God se woord keer nie na hom toe ledig terug nie, mense. Dit vervul, dit kom in vervulling, maar ek en jy moet gepositioneer wees, omdat die woord in vervulling in kan kom. Wanneer God 'n woord vir jou gee, sê nou die Heere sê vir jou, Jesaja 60, arise and shine for your light has come. The glory of the Lord has risen upon you. Dan vat jy net die woord en woep, dit gaat onder so wonderlik wees, en ek sta nie my mens. Dis wanneer ek en jy begin bid in die woord en, dis wanneer ek en jy begin instry en sê, Here, wat het ook al is, wat my weerhou om deur te breek, ek bid vandag, dat U my sal losbreek, losmaak, vrymaak, deur sal bring, in die ding wat U my ingesê het. So wanneer ek 'n woord van God in my lewe het, mense, then you begin to wage war, dan begin bid jy in dit in, dan begin vra jy, en dit is een ding wat ek gedoen het in hierdie boek in, die boek het geef jou bou stene, hoe om te bou stene, waar om te bou, woordstene, hoe moet ek bid, Here, wat is, dit is my situasie, ek is in 'n bloedlynvloek, ek is in dit, ek is in die, en ek kom uit dat verhaal nie, Here, wat is die bouwblokke wat ek moet gebruik, en dis waar oor die boek gaan, dat ek en jy by 'n plek kan kom, dat ons een slag akkuraat kan bid, dat dit wat ons die Here vra, die Bybel sê, die vierige gebed van die regverdiges, dra groot krag, dit beteken, dat is een gebed, en dat is een vierige gebed, gaan dit weer sê, dat is een gebed, en dat is een vierige gebed, want betek hier, die vierige gebed, is een aanhouende gebed, die vierige gebed is iets, wat ek nie bid vandag, en dan morgen denk ek, ach wat Here, jy gaat toch aan bord, so ek gaan nie worry nie. Dis nie 'n vierige gebed, die mense. 'N vierige gebed is iets wat jy consistent nie by die Here los, is iets wat jy aanhou nie met die Here praat, is iets wat jy by die Here pleit, is iets wat jy by die Here lê, omdat hy dit kan doen nie. Nee, juist omdat hy dit kan doen. Jy en ek wil nie hê, die duivel moet ons antwoord nie. Jy en ek wil nie hê, die duivel moet vir ons 'n uitweg maak nie, want die duivel se uitweg is die afgrond, mense. Maar wanneer die Here vir jou 'n weg oopmaak, dan is dit 'n klaar ding. Wanneer ek en jy vra vir 'n huweliksmaat, of ons vra vir 'n werk, of ons vra vir 'n huis, weet jy wat, wanneer by die Here kom, dan gebeur goeters net, goed val in plekken, ja, dat is nie sonder 'n stryd partykeer nie, sonder 'n draai, wil ek amper gesê dit nie, maar weet jy wat, selfs op die draai, dan ervaar jy die vrede van die Here in jou omstandighede, en dis belangrik, wanneer die Here 'n deur oopmaak, sê Openbaring 3, kan niemand om in eerste plek toemaak nie, so hulle kan probeer hier en daar en daar, niemand kan die deur toemaak, wat die Here oopgemaak het nie, maar hier geheim, baie keer is hy deur oop, maar is jou tyd nou om deur om te stappie, baie keer gaan God jou vat, en jou mature in 'n situasie in, hy gaan jou groot maak, as ek dit in my eie woorde in kan sê,
Hy gaan jou wys maak. Hy gaan vir jou leer hoe om minder spandabelrig te wees wanneer jy geld het, hoe om nou met geld te werk, want nou het hy jou geseën en hy wil hê jy moet wys optree sodat hierdie geld wat hy jou nou ingebring het, dat dit nie sal oprak nie, dat dit sal vermenigvuldig met die nuwe werk, met die nuwe posisie, met die nuwe werk wat jou vrou gekry het, wat ook al die case may be. En die Here wil hê nou moet jy wysheid gebruik. Here, miskien moet ek daai bietjie vasbel hê. Here, my kar makkeer. Ek bekeer een nieuwe carrière, maar ek kan dit en dit doen, want my karre val uit mekaar uit. Maar ek voel in my hart en ek moet een nieuwe kar kry nie. Moenie net spring mense van bakbord na stuurbord toe nie. Die Here sê, ek het die deur oopgemaak. Maar weet jy wat, ek en jy maak, dat ons nie die deur kan stap nie. Ek en jy maak, dat ons nooit in die land kom, wat die Here vir ons voorbereid nie. Hoekom nie? Want ek is spandabelrig, ek is loskop, ek is all over the place, ek het 'n kom vriende, en ek leer nie van my verlede foute af nie. En dit is hoekom ek en jy moet stil staan by een plek en sê, Here, ek weet jy gaan my uitlei, ek weet jy gaan vir my een ding doen, ek weet jy gaan vir my in een nieuwe land inbring, ek weet jy is een nieuwe seisoen wat besig is om te breek in my leven, maar leer my Here hierdie keer, hoe om akkuraat te wees, hoe om te bid, hoe om te leer, hoe om wysheid aan die dag toe te pas, aan te lei, wat moet ek doen in hierdie situasie, help my Here om die loskop te wees, want baie keer dan sê die Here vir jou, ek gaan jou uitlei, nou dink ek en jy, die uitlesieke maar nou morgen, nie my mens, wanneer jy die morgen wanneer jy moet wakker word, en as die dag van die uitlei, sal jy jou gees in ervaar, ek moet gaan, baie keer het ek en jy in armoede in gehardloop, want ons is voor die tyd weg van hy werk af, baie keer het ek en jy gehardloop, en het teen een muur vas, want ons was nooit veronderstel, om hy post te los nie, ja maar die mens het my moeilikheid gegeen, hey my mens, ons almal het een moeilikheid, ons almal gaan by tye, ter die dal van doodskade weer, waar ons lyk het, ons vrees geen onheil nie, want die Here God is saam met ons, ek en jy moet vanmorgen sê, Here, hierdie dag moet ons sê, Here, ek weet nie wanneer my draai kom nie, ek weet iets gesê, een nieuwe seisoen breek aan, en ek weet hy is hier, ek weet hy is op hande, maar Here, ek gee my weg, gee my wysheid, gee my diep onderskeiding, dat wanneer u wil hê, ek moet beweeg, dat hierdie deure stelselmatig beginne toegaan, dat die anderes wat oop moet gaan, oop beginne gaan, en dis belangrik mense, want as sekere goed, wat jy nie saam met jou kan vat, na die nieuwe ding toe, waan toe jy ingaan nie, dat sekere mense, wat nie saam met jou kan gaan, in die nieuwe ding nie, dat sekere omstandighede, wat jy moet afsluit hier, in jou ou land, voor jy inkom by jou nieuwe land, en die goeders is belangrik, en ek en jy dink, as dit ek bank die deur toe, en dan stap ek in, ja, dat is baie wat jy doen, maar as baie keer, wanneer die Here sê, ek wil jy moet wag op my stem, ek wil jy moet wag op my tydsberekening, ek wil jy moet wag, tot wanneer ek jou gaan beweeg, want wanneer jy beweeg in my tyd in, dan sukkel jy nie, jy skop nie, jy skree nie, jy sien in armoede nie, jy sien in angst nie, jy sien in vrees nie, jy hoef nie nou angstpille te drink, heel maand nie, en die Here wil jou vry maak, en die Here wil jou losmaak, en die Here wil vir jou 'n deur oopmaak, en die Here wil vir jou nie toekom deure oopmaak nie, hy wil nie vir jou, ek wil na die toordokter toe gaan, dat hulle vir my die pos gee, wat hulle geadverteer, ek praat nie van die deur die mense, want die deur wat die duivel oopmaak, of wat jy voor die tyd oopmaak, die deur gaan vir jou probleme gee mense, wag dat die Here die regte deure oopmaak, want wanneer die Here die deur oopmaak, hey my mens, kom ek vertel jou, hulle gaan beklei teen jou, maar hulle gaan niks uitrig nie, hulle gaan jou probeer uitwerk, maar hulle gaan jou nie kan uitwerk nie. Hoekom nie, want niemand kan vat waar God werk nie, einde van die story, maar ek en jy moet nie net in die pos aankom nie, ek en jy moet binnen in die pos bly, ek en jy moet binnen in die pos staan, ek en jy moet die volle wapenrusting van God, moet ons elke dag aan het, ek en jy moet in die woord staan, en ek kom na vandag nog, ek kom nog na Genesis 12 toe, waar God vir Abraham 'n opdrag gee, my broer, los jou land, los jou mense, los jou familie, trek uit, want wat ek nou met jou wil doen is, ek wil nie net vir jou sê nie, en baie keer mense, wanneer die Here jou sê en vir my sê, my mens, ek wil jy moet uittrek, ek wil jy moet losbreek, ek wil jy moet uitbreek, ek wil jy moet wegkom van hierdie soort, weet jy wat gebeur dan? Dit is wanneer die Here God besig is, nie net met jou nie, hoor wat ek jou vandag sê, dit is wanneer die Here besig is met jou, maar jou entire bloodline, jou hele bloedlijn, die Here is besig om my hele bloedlijn van jou te verander, en ek en jy dink is net een nou ding, is nie net een nou ding nie my mens, dit is een bloedlijn ding, so die rede hoekom die Here sê, ek wil jy moet loskom, toe God vir Abraham in Genesis 12 sê, Boeta kom uit,
Was God nie het nie net gepraat met Abraham nie. Hy het gepraat met die saad binne in Abraham. Hy het gepraat met die 12 stamme van Israel wat binne in Abraham was, wat binne in Isaac was. So die prentjie is baie groter. En wanneer God jou sê en hoor wat ek vandag sê, kinders van die Here, wanneer die Here jou sê, kom uit familie uit of kom uit mense uit, kom uit sekere groepe uit. Hoor my wat ek vandag vir jou sê, jy kan dit maar bang toe vat. Wanneer die Here jou sê, kom uit, dan kan jy maar weet, 'n ding is op pad, 'n seëning is op pad, 'n nuwe lewe is op pad, en daai lewe wil God jou net eers apart hê, hy wil net eers nou net eers isolate, waar hy jou alleen kan kry, beteken jy gaan nooit meer mense doen kry nie, nee, het beteken nie, daar is 'n tyd in jou lewe in, waar God jou wil alleen kry, waar God jou mind wil occupy, sanctuary, hy wil sy bloed oor jou laat vloei, hy wil hê jy moet 'n intieme verhouding met hom hê, hy wil hê jy moet 'n verbond sluit met hom, sodat wanneer jy in die nuwe ding stap, dat niks jou kan beweeg nie, dat jy nie hoogmoed sal kry nie, dat jy nie dink het gaan oor jou nie, dat jy nie dink het gaan oor jou werk nie, dat jy nie dink het gaan oor jou bedrag wat jy verdien per maand nie, en o my tiendes is maar so hoog, dit gaan nie daar oor die my mens, dit gaan nie daar oor die, dit gaan oor die hand van die Here wat oor ons lewe is, God sê vir Abraham in is 12, my mens, jy moet beweeg, kom uit jou land uit, kom uit jou pa's huis uit, kom uit jou familie uit, na 'n land toe wat ek jou gaan wys, en baie keer wanneer God jou daai woorde sê, beteken dit amper, jy weet nog eens waar, want Abraham het nog nie heeltemal geweet, waar toe jou pad is, toe God daai statement maak, het God nog even gesê, nou wil ek jy Abraham, som in die vierde ding, trek vir my nou, Noordkaap toe nie, trek Westkaap, trek Suid, nie, hy sê, kom net eers uit, ek wil jy moet verstaan, dat hierdie situasie, moet jy van losbreek, van wat ek vir jou in stoor het, gaan stamme van die nasies, gaan deur jou kom, nasies, nou gaan jy sê, ja man, het was net Isaac wat deur Abraham, ja, dat was net Isaac, maar uit Isaac het Jacob gekom, en uit Jacob het die 12 stamme van Israel gekom, so hulle het ultimately, het hulle uit Abraham uitgekom, want Abraham is die groot oupa van al mal wil ek amper sê, so as hy terugtrees, Jesus is 'n bloedlijn, dan sal jy sien in Matteus 1, gaan jy sien, het kom terug na Abraham toe, so ek en jy, en Abraham stam uit Noag uit, so die ding begin by die begin, na die vloed, was alles mos weg, toe God vir Noag sê, bou 'n ark, ek gaan die hele wêreld verwoes, daarna, toe begin die hele ding van vooraf, so Abraham se oupa is Noag, so Jesus stam uit Abraham uit, ultimately uit Noag uit, so Adam en Eva, na julle geslag is weg, en hier begin God van vooraf uit Noag uit. So ek en jy moet vanavond vandag besef, dat die Here wil 'n nuwe ding doen, maar die Here gaan dit doen op jou tyd hier. Die Here wil wonderwerke in ons lewe indoen. Die Here wil jou vry maak en losmaak van ou goeters wat jou agtervolg en wat jou vashou en demone wat jou vir jare lank volg. En die Bybel sê, toe God vir Moses sê, gaan haal my volk Israel uit Egipte uit, toe sê die Here vir God vir Moses, alles wat gaan gebeur, hy sê, maar onthou net, Farao gaan julle nie verlos nie. Hy sê dit al klaar vir hom al, en nadat die nag van die bloed, toe die bloed in die deurposte was, en die engel van dood het oorgekom, daai môre, toe sê Farao vir hulle mense, pak, julle maak my besigheid die mekeer, gooi, kom uit hierdie land uit, en die Bybel sê, toe hulle so end weg is, hulle seker so 'n dag of twee getravel, toe kom Farao agter, hier sê my geklap van klip, ek hoor nie meer die klipkappe nie, ek hoor nie meer hoe die mense werk nie, ek hoor nie meer die slawerny van die mense nie, wat a sweet sound in my ore was, daai mense mee nie, en die Bybel sê, Farao en sy manne, kom agterna, hulle sit perd in waans, agterna, om vir Moses in die volk te kry, maar was nie sy werkie, die Bybel sê, toe Moses hulle so agter toe kyk, toe sien hulle, hulle het nie die perde gesien die mense, hulle het gesien die wolk van die, in die gedreen, die gereis, van die grond, hoe die grond beginne beweeg, as gevolg van die perde, hoe hulle aankom hardloop, maar het was nie hulle werd nie, God het 'n belofte gegee aan Moses en sy volk, hy gaan hulle uitlei, met 'n magtige hand, en hy het hulle uitgelei, en toe Farao hulle so deur die Rooi See wil kom, het was nie vir hulle beskore nie, toe maak die Rooi See oor hulle toe, maar die tyd van uitleiing, was die perfekte tyd van God, want toe Moses by die Rooi See kom, en hy sê, Here, my God, Jesus hou voor die Rooi See, hier is die see, en hier is Farao hier agter, hoe maak ons nou, want ek het niks, ek sien nie, hierdie kant toe is see, voor my lê die see, agter my is Farao, en hy het vir my gesê, ek moet uitkom, en hier is ek nou uit, en die Here vra van Boeta, wat is in jou hand, en hy sê, ek het 'n staf in my hand in, ek het iets in my hand in,
Ek het 'n boek in my hand, ek het die Bybel in my hand en ek het iets in my hand. Jy het iets in jou huis. Jy het iets in jou hand en jy het 'n skill in jou hand en jy kan harde blou is in jou hand en jy kan aan karre werk is in jou hand en jy kan jy het 'n liefde vir studeer is in jou hand en jy kan op 'n tikmasjien tik. Jy het is in jou hand en jy is miskien 3 of 4 talig is in jou hand en wat het jy in jou hand en want wat in jou hand is is wat jou gaan bevryding gee. Okay, gaan hy gou weer sê. Jy soek nou, party van ons soek werk van hier tot daar en die Here sê eintlik wil ek nou hê, jy moet nou jou eie besigheid begin. Ek wil nou gebruik wat binne in jou hand is. Miskien staan jy met 'n hairdryer, miskien staan jy met boeke wat jy skryf, miskien staan jy met 'n paintbrush, miskien staan jy met 'n make-up brush waar jy lief is om mense te make-up. Man, make-up mense by die troue en maak geld daar uit. Wat is in jou hand? Want wat in jou hand in is? Hy is jou deurtrek wapen, my mens. Hy is waardeur jy gaan deurtrek. Hy is jou verlossingswapen. Hy is jou deurbraak, jou finansiële deurbraak. Kan jy huise skoonmaak? Ja, dan gaat sê vir die mense, ek kan huise skoonmaak, ek soek nou werk. As jy nergens anders, dan begin jy daar. Môre of môre employ jy ander mense. Môre of môre het jy 'n company. Môre of môre het jy 'n bakkie. Môre of môre maak jy maatskappye skoon. Ons weet nie wat God in store het, die mense. Maar moenie by die huis sit en wag vir beter dae en maak die voordeur op en dan kyk jy by die straat af. Staan op in die naam van die Here. Die Here sê ek is besig om jou uit te lei. Maar hier is die geheim. Jy gaan nie uitgelei word as jy bly sit nie. Dit beteken hier ek staan op. Ek maak my huis skoon. Terwyl ek my huis skoon is, sit ek 'n lied in tot eer van die Here. Ek sny my af, Here, soos wat U wil. En ek gaan nou volgende week gaan ons aan op hierdie ding waar Abraham skei van Lot af. Want God sê kom uit jou familie uit. En ek en jy moet vandag een ding besef. Daar kom 'n tyd, mense. Dis vir ons almal. Daar kom 'n tyd wanneer jy breek van sekere familielede vir 'n tydperk. Daar kom 'n tyd wanneer die Here jou wil isolate. Daar kom 'n tyd wanneer die Here net vir jou wil hê. Jy dit bly jou bloedlyn, jy sal weer outomaties teruggaan as hy nog lewe of jy lewe. As hy nog altyd wees, het God vir jou gaan 'n tydperk gee wat Here vir jou terug gaan bring. Maar wanneer jy terugbring, is jy soveel sterker. Wanneer jy terugkom, drink jy nie meer die wyn nie. Dat hulle van jou kan gaai maak nie. As jy terugkom, dan is jy heeltemal op 'n ander level. As jy heeltemal iets anders. As hy heeltemal 'n ander ding wat gebeur het. So mense, vanmôre, vandag. Die Here sê, ek het nodig dat jy nugter word. Nugter in die gees in. Ek het nodig dat jy moet besef, jou tydsberekening is nie my tydsberekening. Ek het nodig dat jy besef, dat wanneer ek sê beweeg, beteken dit, jy moet wag op my tydsberekening, want my vandag kan miskien jou môre wees. God says in the appointed time, op die regte tyd sal ek jou deurlei. Nie 'n dag vroeër nie, nie 'n dag later het hulle uit Egipte uit gekom toe hulle moes gekom het. Hulle het gekom die dag nadat die bloed aan die deurposte was. Mag die Here jou seën, ons gaan volgende week verder en ek glo jy gaan geseën word. Bly ingeskakel, laat mense deel word van hierdie bediening, dat hulle kan groei mense, dat ons die waarheid kan kry, want die waarheid sê die woord van God maak ons vry. Die Here seën julle.